Goeienaand almal. Ons het ons eerste 2.3 turbo petrol Ranger gekry vandag. Dis die motor wat in die Mustang gebruik word en ook binne in die Focus RS, en hulle het hom nou in die bakkies ingesit. En hierdie ding se 0 tot 100 lyk hier rondom die omgewing van 7 sekondes. En dan natuurlik die brandstofverbruik het ek gaan toets. Op sy beste het ek 12 gekry. En toe ek teruggekom het bult op van Morgenson af terug Ermelo, het ek hier rondom 10 gekry. Maar ek sal sê op 120 met die speed control en die aircon aan sal ek baie eerder veilig voel hier rondom 9.6 na 9.7 toe. Hierdie ding is moer vinnig, julle. Ek dink as 'n ou met 'n Raptor, standaard Raptor, nie wakker is nie, gaan hy dalk sukkel om jou van agter af in te ry. Ja, dis 'n impressive bakkie, ek moet sê. Ek het dit nou nogal geniet om met hom te ry. Ons het 'n demo model hierso, so die ouens wat dalk geïnteresseerd is, julle moet net kom. Ons sal julle spin vat. Enjoy.